die mens skaap is, sê die Bybel, het hy afgegaan en die stof van die aarde gevat. Die Bybel sê, halleluja, en die drie-enige God, halleluja, het gesê dat is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar nou die Bybel sê in 1 Johannes 5 vers 7, daar is drie wat getuig op die aarde en drie wat getuig in die hemel. As jy by 'n kerk is wat sê nee, hulle glo net aan Jesus, dan moet jy jou uit die kerk uit kry, want daar is die Vader en die Heilige Gees. Halleluja! Halleluja! As jy by 'n plek is wat hulle sê nee, hulle glo nie aan Jesus nie, dan kry jy vir jou en jou gesin, jou familie weg daar vandaan, want dit is 'n valse lering, dit is 'n plek, halleluja, wat vir jou gaan vat hel toe na die verdorfheid toe, wat vir jou dwaasheid gaan neem. Die Bybel sê, halleluja, in die boeke van Genesis, hoofstuk 1 vers 26, sê die Here, hy sê, kom laat ons mens maak na ons ewebeeld. Jy is geskape volgens die beeld van God. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 6, jou liggaam is die tempel van die Heilige Gees. Jy kan nie maak met jou liggaam wat jy wil nie. Yes, halleluja. Luister, die Bybel sê, God se woord sê in Genesis, halleluja, hoofstuk 6, hy sê die woorde, die Bybel sê, God sê toe hy die aarde so kyk, toe sê hy, daar was smart in sy hart in. Met ander woorde, God is hartseer, die mens wat hy gemaak het, die Bybel sê, halleluja, want die gedagtes wat hulle in hulle hart bedink, was altyd die net sleg. Die Bybel sê in die boek van Prediker, selfs in die snags in jou gedagte, God sal jou oordeel wat by jou gedagte oorkom, halleluja, wat jy bedink en verkeerd is, God gaan jou oordeel daarvoor. Mense weet nie, maar God weet mos. Dan wat die Bybel sê, as iemand na 'n vrou kyk en haar begeer, het hy reeds sonde gedoen. God gaan jou in gerig bring, halleluja, wat by jou gedagtes kom. Want die prys wat die Here Jesus betaal het op Golgotha, was 'n baie duur prys gewees, halleluja. Het was 'n prys met sy lewe om sonde te vernietig, halleluja. Daarom sê die Bybel dat die loon van sonde is die dood, maar die genade van God vanaand is die ewige lewe. Jy, halleluja, mens het sondags, halleluja, ek was nie tegen. Jy kan maar klomp Bybelverse op jou stuite sit. Jy kan maar wonderlike liedere download en speel. Het maak jou niks. Jy maak jou net al hoe meer skuldig. Jy maak jou al hoe meer skuldig. Die Bybel sê, halleluja, toe God kyk na die aarde en hy sien die mens, die Bybel sê, toe maak sy hart mos seer, hy sê, en dit wat met die mens bedink is altyd weer net sleg. En hy kom te by 'n besluit en hy sê, halleluja, ek sal 'n eind maak aan die mens se lewe. Want die wandel van die mens in die Bybel het bedorwe geword in die oë van die Here Jesus. Luister, wanneer die oomblik wanneer jy sonde doen, of elke mens verkeerd doen, jy moet nie dink jy doen dit net aan jouself nie. Jy doen dit aan Golgotha. Jy doen dit aan 'n prys wat betaal was. Sy bloed het gevloei, halleluja, vir sondes van die mens. Ek wil vanaand praat, halleluja, oor jou testament onder jou tydgenote. Die Bybel sê, halleluja, die aarde was woes en sleg gewees, en God was hartseer. En die Bybel sê, halleluja, elke mens het verkeerd gedoen en gedink. Maar die Bybel sê, maar Noag het met God gewandel. Die testament van Noag, die huldeblyk van Noag, was al afgelees hoe hy gesterf het. Halleluja! Hoe lyk jou huldeblyk vanaand? Hoe lyk jou testament vanaand? Hoe is jou wandel vanaand voor God? Jou huldeblyk en jou testament, het gaan mos hoe jy gelewe het op aarde. Nou soos jy vanaand daar sit in jou huis en ons stem kan hoor vanaand, wil ek hê jy moet 'n pen vat en jy moet jou eie testament en eie huldeblyk of whatever, moet jy afskrywe vanaand. Sê sommer, ek J. Simon Peters of whatever. Ek is soveel jaar oud. Ek is gebore daar. Ek is 'n wynkoppe. Ek hou van drugs. Sit sommer alles aan nou al daar. Ek was lekker kan lees die dag van jou sterwe. Ek wil praat, halleluja, oor jou testament van jou tydgenote vanaand. Omdat die Bybel sê, en hy het 3 seuns gehad, as hulle mos jou huldeblyk aflees die dag van jou dood, dan sê hulle mos, hy het agtergelaat 4 kinders en 8 kleinkinders. Nou jy het nou al hoe sit sommer, jy het 4 kinders en jy het soveel, sit dit sommer nou al, maak dit nou al klaar jou testament. As dit nog lank dat jy syf het op 'n stiek, syf het ergens, halleluja, hulle kan dit uitprint as jy môre sterwe. Maar hulle sê, gaat 'n loop lig op jou huldeblyk. Wat skryf Noach se huldeblyk, sy testament, die testimonial uit, halleluja, terwyl hy nog in die krag van sy lewe is. Hy sê, maar Noach het met God gewandel. Met wie wandel jy vandag? Met wat wandel jy vandag? Die Bybel sê die aarde was woes en bedorwe gewees. Jy kan nie sê, ja, almal loop en drink wyn, almal doen sonde, jy gaan ook 'n aanval by die spul. Nee, jy het 'n keuse vanaand. Noach het gebesluit, hy wil saam met God wandel. Ek het besluit, ek wil saam met God wandel. Die volk het besluit, hulle wil met God wandel. Halleluja! Want ons testament moet mooi lyk. Ons Psalm 16 sê so, hy sê my erfenis is so my mooi. Die Bybel sê, want ons is op pad na 'n stad wat nie gemaak is met hande nie. Halleluja! Die Bybel sê, alhoewel die mense so rou en onbeskof en moorddadig was in die tyd van Noach, halleluja, sê die Bybel, het Noach besluit, maar ek wil nie soos hulle wees nie, ek wil met God wandel. Noach se naam beteken trooster, vertrooster. Halleluja, wat beteken jou naam vanavond? Jy kan die mooiste naam hê, maar as jou testament is môre die hele dag baie dof, baie lelik, baie in sonde in, maar God het sy seun Jesus gestuur om jou testament en jou huldeblyk te verander. As jy sal sê, Here, ek wil vanaand net soos ek is, dan maak God 'n verandering in jou testament. Luister, die Bybel sê, met al die mense wat so mekaar uitmoor, en die mense gaan en lewe in oordry en slegtigheid, besluit Noach as 'n man, Noach as 'n pa. Die Bybel sê 3 seuns gehad. Hy besluit as 'n pa, hy gaan met God wandel. Aan die ander, hy gaan hom bekeer. Hy gaan sê, Here, ek bekeer my vanaand. Here, ek kom na Jesus toe. Hy het hy gebesluit. En God sê vir Noach, ek het besluit dat ek die aarde gaan tref, dat ek 'n een gaan maak met die mens. Luister weer by daar, wanneer God tref 'n plek met 'n tornado, as daar miskien mense wat ons, miskien 30 mense wat te lief is vir sonde, dan lyk 100,000 mense saam met die 30 mense. Halleluja! Moet nie kom sonde maak, dat dink jy God wil nie vir jou straf nie. Moet nie die ander mense van hulle voet bring nie. Daarom moet jy die woord van God kry elke dag in jou bestaan. Luister, Noach besluit, ek wil nie 'n drug addict wees nie. Ek wil nie drug merchant wees nie. Ek wil nie 'n Mickey Mouse smokkelaar wees om so 'n kus bier te verkoop en net weer flits gaan koop nie. Noach sê nee, ek wil met God wandel. Weet jy nie, mos mense wat wyn verkoop en drugs, hulle smokkel vir die pot. Nee man. Hulle was smokkel vir die pot. Die Bybel sê die gedagtes van die mens was altyd net sleg. Die Italiërs betrok vir jou laat optrek, want jy smokkel vir die pot. Maar ons bid teen jou. Jy sal nie staan in hierdie plek nie, halleluja. Jy sal nie staan in hierdie plek nie. Jy sal verbreek word deur God se krag. Want wyn is 'n spotter en sterkdrank is 'n lawaaimaker en elkeen wat deur hom bedwelm word, is nie wys nie. wag tot die kinders, halleluja, oop my kry nie, want jy wil op 'n wyn koop van die kinders oop my gee. Nie so kinder, ja, jy wil maar kouse gekoop vir die skool nie, want jy is dronk vanaand. Die gedagtes van die mens is altyd weer sleg. Luister, die Bybel sê, God, halleluja, sien een man in 'n plek wat baie die mekaar was met die naam van Noag. En die Bybel sê, hy slaat ag op Noag. God slaan vanaand ag op jou. Luister, die Bybel sê, halleluja, God sê van, God het klaar besluit, en nou kom God na sy kind toe, en hy sê van Noag, Noag, ek het besluit, die eind van die mens het nou gekom, die tyd het aangebreek. En oral sien jy dienste en openligte, mense was skief jou van God se wegraping wat plaas gevind het, en jy verloor die tyd van Noag. Sê God van Noag, hy moet 'n ark bou met 3 verdiepings, en die son skyn en Noag sê, God gaan 'n storm stuur, wat die aarde gaan verdelg, en mense spot en mense lag, en mense dink, wat gaan met die man aan? Net soos dit vandag mos is. Jy luister diens na diens, jy is 'n afvallige siel, jy het niks klaar met God beteken nie, nou jy in die wêreld en nou wil jy vir jou beste man nou, halleluja, nee, jou gedagtes sê God is gevange deur Satan, maar God se bloed vanaand kan jou reinig en jou losmaak en jou vrymaak vanaand, as jy sê ek sal kom net soos ek is. Weet jy, wanneer sien jy iemand as 'n man en wanneer sien jy iemand as 'n vrou? Die dag as hy persoon kom bekeer. Nie as jy met 'n gun hardloop nie, nie as jy smokkel, enigiemand kan smokkel man. Is maklik, is niks, hy's niks daai nie. Enigiemand kan drugs uitgooi, enigiemand kan iemand anders doodskiet, hy's niks. Is alledaags. Kom na Jesus man, kom bekeer jou. Laat ons sien wat 'n manlikheid is binne jou. Laat ons sien wat 'n vroulikheid is in jou. Wanneer jy nee kan sê vir sonde, wanneer jy sonde beklei, wanneer jy teen Satan staan, halleluja. Noag besluit, ek gaan nie soos die ander mense wees nie. Ek gaan met God wandel. Jy worry nie oor jou vrou nie. Jy worry nie oor jou auntie nie. Jy worry nie oor jou neighbor nie. Jy worry nie oor die gang wat jy loop nie. Jy sê ek gaan met God wandel. Wat met jou te doen is jou testament, is jou huldeblyk. As ons by jou lijk staan en hulle lees jou huldeblyk af, gaan hulle niks van jou vriende praat nie. Hulle gaan van jou praat. Hulle gaan sê Mr. Peterson of Mr. Johnson of Mr. wie of Mrs. wie ook al. Het was so en so lewe gelei. Daai dag, as hulle lieg vir jou, moet iemand opstaan en sê, is nie waar nie. Hy het die woord gehoor en hy wil hom nie gebekeer het nie. Abraham sê vir die ryk man, onthou dat jy goeie dae in jou lewe gehad. Geniet jou nou. Die Bybel sê, wandel in die weë van jou hart en in die aanskouing van jou oë. Hy sê, maar kom tog daar uit, want ek gaan jou sekerlik in gerig hou vir alles wat jy doen. God gee vir jou 'n kans vanaand uit of jou. Luister vanaand, die Bybel sê, God sê, halleluja, hy kom, hy maak sy besluit op dat die eind gaan kom, hy gaan die lyn trek. En dan kry iemand een man in 'n plek in 'n stad, Noag. En hy sê vir Noag, Noag, ek het besluit. Ek het besluit, ek gaan 'n eind maak. Maar ek sien jy is bereid om vir my te volg. Ek het 'n taak vir jou. Dis God vir ons 'n taak gee. Gaan verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat dood, sal gered word. Halleluja! Die Bybel sê, halleluja, Noag was 'n opregte, regverdige man onder sy tydgenote. Wat beteken jou tydgenote? Jou mense wat jy moet drink, jou mense wat jy moet afkoel, jou mense wat jy moet dik, jou mense wat jy moet lifestyle, hy is jou tydgenote. Maar hy sê Noag was regverdig onder sy tydgenote. Nou hoe is jy vandag met jou tydgenote? As jy die skinke vandag, as jy die een wat die pakkie gaan koop vandag, as jy die een wat gaan op skil wyn koop, as jy die een wat op skil drugs gaan verkoop, as jy die een wat die drugs smokkel, hoe lyk jou testament onder jou tydgenote vandag? Jy kan kerk toe gaan, jy jou klaarmaak vir Easter, het baat jou niks. Die Bybel sê daar is geen verlossing, halleluja, sonder bekering nie. Daar is geen verlossing sonder bekering nie. Die Bybel sê Noag onder sy tydgenote was 'n opregte man. Hoe lyk jy onder jou vriendekring? Is jy een wat die meeste praat? Is jy een wat die meeste skinne? Is jy een wat die meeste steel? Hoe lyk jy onder jou genote? Halleluja. Jonas het, halleluja, onder 'n groep mense in 'n skip, halleluja, en omdat Jonas daar was, toe lei die hele skip, halleluja, skipbreuke. Jy is miskien daar afvallig gesien vanaand, halleluja. Hulle wil vir jou vanaand sê, as die man of die vrou afvallig is vanaand, wat van jou wyn drink of drugs rook, of van jou gang is, pas op, hy gaan maak dat jy val, halleluja, want hy hoort nie daar nie, hy dra die littekens van Jesus Christus, hy is op 'n verkeerde plek, hy gaan hom skip geskip word, halleluja, kom weg van hom af, hy is 'n gevaar. Jy gaan jou lewe verloor ter wille van hom of haar. Jou man kom vandaan, halleluja, hy sê vir my, pastor, bid vir my, ek sê, wil jy nie bekeer nie? Hy sê vir my, Here pastor, ek kom vir 'n poging van moord voor, die boere soek my, ek sê van die boere het vir my ook gesoek aan my daar, maar ek het my gebekeer, halleluja, die soek hulle nie weer vir my nie, halleluja. Maar dis nie van, halleluja, die boere soek en die poging tot moord en die, nee man, dis gemors, halleluja. Ek sê my kom my uit hof voor, ek sê kom, ek het by Esau voorgekom. Ek het daarvoor gekom wat jy straf kry. Daar is niks nie, jy moet jou bekeer tot God, halleluja, want hy wat vir Jesus vind, hy vind die lewe. Hy vind lewe. Lewe is nie in gangsterisme nie, man. Lewe is nie by die klopse nie. Lewe is nie daar by die smokke nie. Lewe is nie by jou tweede vrou nie. Lewe is by Jesus. Halleluja! Nou testament voor God vanaand onder jou tydgenote, hoe lyk dit vanaand? Bybel sê, halleluja, Noag was 'n regverdige man onder sy tydgenote. Jy kan nie sê, dat 'n ander man rook drugs of 'n ander man is 'n gangster, jy moet ook een word nie. Of 'n ander man het skei, trou weer, jy moet dit ook doen nie. Of jou religion sê vir jou, nee, jy moet soos Noag sê, ek wil met God wandel en ek sal met God wandel. Die keuse is met jou. Jy kan nie sê, ek wil met die Here speel nie, nee, jy speel nie elke dag met die Here. As jy nie bekeer is, jy speel jy met God. Jy speel met God. As jy net kerk toe gaan Easter, Kersfees en daai tyd, jy speel met God. Nou kom die vaas aan, halleluja, en wat ons moslim vriende, hulle tydperk het, nou trek jy ook skielik 'n lang rok aan. Sy is ook so banana, hy is net weer dieselfde. Nee, maar jy moet weer Jesus, en hy alleen wat kan red, was net Jesus en niemand anders. Nou speel jy ook heilig. Die Bybel sê Noag het met God gewandel. Met wie wandel jy? Wandel jy met jou wyn? Wandel jy met sonde? Wandel jy met jou kerk? Waarmee wandel jy? En die Bybel sê God besluit die dag. En Noag is in hy ark en God sluit die deure toe. En die storms breek uit, halleluja. Vir 5 maande aan een reën dit en die waters is hoog. Halleluja. Maar God hou hy ark bo die waters. As jy luister wat Jesus sê, as jy kom na Jesus toe, hy sal jou hou in die omstandighede, hy sal vir jou hou in die stryde, hy sal vir jou hou as daar nood is, hy sal vir jou hou as daar storm is, hy sal vir jou hou as die duiwel in jou staan, hy sal jou hou as daar siekte is, hy hou die ark vir 5 maande, hou God die ark bo die waters, halleluja. Want die Bybel sê, as hy sluit, dan kan niemand oopmaak nie, en as hy, halleluja, oopmaak, dan kan niemand toe nie. God roep vir Noag vir 'n taak en hy roep vanaand vir jou ook vir 'n taak en jou taak vanaand is, jy moet bekeer. Jy moet kom na Jesus. Jou testament. Jou testament. Hulde blyk. Hulle wil hom al aflees. Hulle het nie gewag tot Noag dood is nie. God het voor die tyd dit gesê. Opreg, regverdig, 'n man wat met God wandel. Wat sê jy van jouself vanaand? Jy moet jou eie testament maar uitskryf. Halleluja. Wat sê jy? As jy moet, jy gaan jou nie bekeer nie. Dan moet jy sommer sê, hulle moet daar uitsit. As jy die dag aflees in die kerk, hulle moet sommer daar sit, jy het gesê, gaan nooit die Here aanneem nie. Dan weet almal mos jy gaan hel toe. Maak dit jy maar een keer klaar. Moet jy nog wag dat die mense op 'n leuns vertel nie. Die Bybel sê so 'n mooi ding. Die Bybel sê God sê halleluja. En Noag was 'n regverdige man en met God gewandel. En God het sy testament met Noag vasgemaak. God sal 'n plan met jou vasmaak. Alleen het jy die pad van die lewe vanaand. Al voel jy jy kan nie terugkom vanaand nie. Al voel jy Here met lewe is dit donker. Ek het nie hoop vanaand nie. Ek het nie werk vanaand nie. Ek het niks vanaand nie. Maar Jesus vanaand kyk nie na jou omstandighede toe nie. Maar hy kyk vanaand na jou siel wat verlore is vanaand. Hy kyk na jou hart wat verdwaal is vanaand. En God het sy pryse wat hy betaal het hier is 2000 jaar gelede op die kruis, halleluja. Daai prys is vanaand ontstaan om jou testament een te maak wat niemand op sal skiet, halleluja. Daai testament vanaand wil God verander en hy wil 'n beter plan, hy wil 'n beter gedagte. Hy sê die gedagtes wat hy koester aangaande jou, hy koester gedagtes aangaande jou, hy het 'n plan aangaande jou. Halleluja. Hy sê vir die tweede maal, Jesaja 11:11, sal hy sy hand uitsteek na jou. Al lê jy vanaand aan die pad, al voel jy vanaand, Here, ek kan nie loskom nie. Alles wat so swaar vir my week vanaand, Jesus is sy antwoord vir jou vanaand. Ons was almal op daar gewees wat jy vanaand is, maar God het ons uitkom haal vanaand. Halleluja. Nee, ons het nie gewag vir 'n gevoel om te kom nie. Ons het net gekom. Ek het net gekom. Halleluja. Ek het net gekom. Halleluja, as 25 jaar gelede het ek net gekom. En ek het in 'n toilet toe bekeer ek vir my. Toe sê ek, Here, ek kom net soos ek is, dis al. Halleluja. Never look back again. Every day was Jesus is sweeter than the day before. Elke dag met die Here Jesus is soeter as die dag van tevore. Hy het die testament verander. Halleluja. O, die lied sê so mooi vanaand, halleluja. Ek wil afsluit vanaand, halleluja, as hy lied vir jou vanaand gaan sing. Ek het alles probeer, halleluja. Ek het alles probeer. Al jy die wynbottel probeer, jy die klop probeer, jy het wat geprobeer. Halleluja, jy het die drugs probeer, jy het geprobeer om te invest, jy het geprobeer met smokkel, as het nie gewerk nie, want as nie vir jou nie, vir jou is vanaand die testament van God, halleluja, wat vanaand opstaan, halleluja. Alles probeer jy net vanaand, en nou probeer het Jesus, halleluja, kan nou maar sing vanaand, alles probeer. Halleluja, ek het alles probeer.